Deuteronomium 23. 'N man wie se geslagsorgane vermink is of wat onman is, mag nie deel wees van die vergadering van die Here nie. Die wat uit 'n ontoelaatbare verhouding gebore is, asook hulle nageslag tot in die 10de generasie, mag nie ingesluit word in die vergadering van die Here nie. Geen Ammoniet of Moabiet of enige van hulle nageslag tot in die 10de generasie mag ingesluit word in die vergadering van die Here nie. Hierdie nasie het jou nie met kos en water verwelkom toe jy uit Egipte gekom het nie. Inteendeel, hulle het probeer om Bileam, die seun van Beor, van Petor, in Aram, Naharaim, te huur om jou te vervloek. Die Here jou God het nie na Bileam geluister nie. Hy het die vloek in 'n seën verander, omdat die Here jou God jou lief het. Jy mag nooit vir so lank as wat jy leef op enige manier die Ammoniete of die Moabiete jag nie. Moenie die Edomiete of die Egiptenaars verag nie. Die Edomiete is familie van jou en jy het as vreemdeling onder die Egiptenaars gewoon. Die derde geslag Egiptenaars mag ingesluit word in die vergadering van die Here. As jy gaan oorlog maak teen jou vyande, bly weg van enigiets wat onrein is. 'N man wat seremonieel onrein word as gevolg van 'n nagtelike uitskeiding, moet die kamp verlaat en die hele dag wegbly. Teen die aand moet hy homself was en teen sononder mag hy weer na die kamp toe terugkeer. Merk 'n gebied aan die buitekant van die kamp af as 'n toilet. Elke van julle moet 'n graaf as deel van julle toerusting hê. Wanneer jy onlas, grawe 'n gat met die graaf en maak jou onlasting toe met grond. Die kamp moet heilig wees, want die Here jou God is daar saam met jou in die kamp om jou te beskerm en om jou vyande te verslaan. Hy mag niks skandaligs onder julle sien nie, sodat hy nie van julle wegdraai nie. As slawe dit reg kry om van hulle eienaars te ontsnap en hulle kom soek skuiling by jou, mag jy hulle nie uitlewer aan hulle eienaars nie. Laat hulle tussen julle leef, in watter dorp hulle ook al kies en moet hulle nie onderdruk nie. Geen Israelitiese man of vrou mag ooit 'n tempelprostituut word nie. Jy mag geen offer uit die inkomste van 'n manlike of vroulike prostituut na die huis van die Here jou God toe bring nie, want die Here verag albei. Moenie rente hef op lenings wat jy aan 'n mede-Israeliet maak nie, of dit nou geld, kos of wat ook al is, waarvoor dat teen rente geleen mag word. Jy mag rente hef van vreemdelinge, maar nie van mede-Israeliete nie, sodat die Here jou God jou mag seën in die land wat jy nou gaan binnentrek en in besit gaan neem. As jy 'n gelofte teenoor die Here jou God maak, moenie uitstel om na te kom wat jy hom beloof het nie. Die Here jou God vereis dat jy jou gelofte sal nakom. As jy dit nie doen nie, is jy skuldig aan sonde. Maar om jy te weerhou van 'n gelofte, is geen sonde nie. As jy egter vrywillig 'n gelofte gemaak het, wees versigtig en kom dit na, want dit is 'n gelofte wat jy aan die Here jou God gemaak het. Jy mag genoeg druiwe eet wanneer jy aan jou naaste wingerd kom, maar moenie iets in 'n mandjie wegvat nie. Jy mag ook 'n paar are van jou naaste kore met die hand pluk, maar jy maak dit nie met 'n sekel oes nie. Deuteronomium 24. As 'n man met 'n vrou trou en hy ontdek later iets skandaligs aan haar, moet hy 'n skuybrief skryf dat vir haar gee en haar wegstuur. As hy dan vertrek, kan sy met 'n ander man trou. As die tweede man haar ook verwerp en 'n skuybrief gee of te sterwe kom, mag die eerste man nie weer met haar trou nie, want sy is veronreinig. Dit sal iets afskuweliks wees vir die Here. Moenie skuld bring oor die land wat die Here jou God vir jou as 'n erfenis gee nie. 'N pasgetroude man mag nie in die weermag opgeneem of enige ander spesiale verantwoordelikhede gegee word nie. Hy moet vry wees om vir 'n jaar lank by die huis te wees om die vrou met wie hy getroud is gelukkig te maak. Dit is verkeerd om 'n paar maalklippe of selfs net die boonste maalklip as pand te neem, want die eienaar gebruik dit om van te lewe. As iemand 'n mede-Israeliet ontvoer en hom as 'n slaaf gebruik
of as 'n slaaf verkoop, moet die ontvoerder doodgemaak word. Julle moet die kwaad onder julle uitroei. Wees versigtig vir alle aansteeklike vialsiektes en volg die instruksies van die Levitiese priesters. Gehoorsaam stip te dat die bevele wat ek vir julle gee. Onthou wat die Here jou God aan Miriam gedoen het toe julle uit Egipte gekom het. As jy iets aan jou naaste leen, moenie in sy huis ingaan om iets as pand te gaan vat nie. Wag buite vir die persoon wat by jou geleen het om die pand na jou uit te uitbring. As jou naaste arm is en net 'n kleed het om as 'n pand aan te bied, mag jy nie die kleed oornag hou nie. Gee die kleed teen sononder vir hom terug sodat jou naaste daaronder kan slaap. Dan sal hy jou seën en die Here jou God sal dit as 'n regverdige daad beskou. Jy moet nooit onbillike voordeel trek uit arm arbeiders nie, nie as hulle mede-Israeliete is nie en ook nie as hulle vreemdelinge is wat in jou dorp bewoon nie. Betaal hulle hulle loon elke dag voor sononder, want hulle is arm en reken op die geld. Andersins mag hulle by die Here gaan kla en sal dit as sonde teen jou gereken word. Ouers mag nie doodgemaak word vir die sonde van hulle kinders nie, en kinders mag nie doodgemaak word vir die sonde van hulle ouers nie. Wie die doodstraf moet kry, kry dit net vir sy eie misdade. Sorg dat daar geregtigheid geskied aan die vreemdelinge wat tussen julle woon en ook aan weeskinders. Jy mag nooit 'n weduwee se kleed as pand aanvaar nie. Onthou altyd dat julle slawe in Egipte was en dat die Here julle God julle van daar vrygekoop het. Dit is waarom ek hierdie gebod aan julle gee. Wanneer jy jou oes inbring en jy vergeet 'n gerf op die land, moenie omdraai en dit gaan haal nie. Laat dit daar vir die vreemdelinge, die weeskinders en die weduwees. Dan sal die Here jou God jou seën in alles wat jy doen. Wanneer jy olywe afslaan van jou olyfboom, moenie dit vir 'n tweede keer doen nie. Laat daar olywe oorbly vir die vreemdelinge, weeskinders en weduwees. Dit is ook van toepassing op die druiwe in die wingerd. Moenie weer gaan druiwe afoes nadat hulle die eerste keer gepluk is nie. Laat daar van die druiwe vir die vreemdelinge, weeskinders en weduwees oorbly. Hou in gedagte dat jy al 'n slawe in Egipte was. Dit is waarom ek jou hierdie gebod gee. Deuteronomium 25. Dit kan wees dat twee mans 'n dispuut hof toe neem en die regters verklaar dat die een reg is en die ander een verkeerd. As die een wat verkeerd is tot lyfstraf gevonnis word, is die regter die een wat hom moet beveel om te lê sodat hy in die teenwoordigheid van die regter soveel houwe geslaan kan word as wat toepaslik is vir die oortreding. Dit mag nooit meer as 40 houwe wees nie. Meer as 40 houwe sal jou naaste in die openbaar verneder. Moenie 'n os se bek toebind wanneer hy graan dors nie. Wanneer twee broers saamwoon en een van hulle sterf sonder 'n seun, mag sy weduwee nie buite die familie trou nie. Haar man se broer moet met haar trou en die plig van 'n swaar nakom. Die eerste seun aan wie sy dan geboorte gee, sal beskou word as die seun van die oorlede broer, sodat sy naam nie in Israel vergeet word nie. Maar as die dooie man se broer weier om met die weduwee te trou, moet sy na die stadspoort toe gaan en daar vir die leier sê: "My man se broer weier om sy broer se naam in Israel te laat voortleef. Hy weier om sy plig as swaar na te kom." Die leiers van die stad sal hom dan laat roep en met hom begin redeneer. As hy volhou dat hy nie met haar wil trou nie, moet die weduwee in die teenwoordigheid van die leiers oorstap na hom toe, sy sandaal uittrek en in sy gesig spoeg. Dan moet sy sê, dit is wat gebeur met 'n man wat weier om 'n nageslag vir sy broer te verwek. Dan sal daar na sy familie verwys word as die familie van die man met die uitgetrekte sandaal. As twee mans beklei en die vrou van die een probeer om haar man te help deur die ander man aan sy geslagsdele te gryp, moet haar hand sonder verskoning afgekap word. Jy moet akkurate skale gebruik wanneer jy goed afweeg.
Jy moet ook die volle en eerlike maatpakke gebruik. Gebruik die regte gewigte en maatpakke sodat jy 'n lang lewe mag geniet in die land wat die Here jou God vir jou gee. Mense wat met oneerlike gewigte en maatpakke kil, is veragtelik vir die Here jou God. Onthou wat die Amalekiete aan jou gedoen het toe jy op pad was uit Egipte. Hulle het jou aangeval toe jy moeg en uitgeput was. Hulle het ook die wat agter geraak het om die lewe gebring. Hulle het geen vrees vir God gehad nie. Daarom, as die Here jou God jou rus gegee het van al jou vyande in die land wat hy aan jou gee as 'n erfenis, moet jy die Amalekiete uitroei en hulle gedagtenis onder die hemel uitwis. Moet dit nooit vergeet nie. Deuteronomium 26. Wanneer jy in die land kom wat die Here jou God vir jou as 'n erfenis gee, en jy dit in besit geneem het en jou daarin gevestig het, sit van die eerste opbrengs van elke oes in 'n mandjie en bring dit na die plek waar die Here jou God sal verkies dat sy naam geëer word. Ga na die priester wat dan aan diens is en sê vir hom, met hierdie gawe erken ek dat die Here jou God my aan hierdie land ingebring het wat hy aan ons voorouers beloof het. Die priester sal dan die mandjie uit jou hande neem en dit voor die altaar van die Here jou God gaan neersit. Jy moet dan in die teenwoordigheid van die Here jou God sê, my voorouer was 'n Arameer wat rondgesweef het en in Egipte gaan bly het. Sy familie was maar klein, maar in Egipte het hy 'n groot en talryke nasie geword. Toe die Egiptenaars ons mishandel en verneder het, deur ons hulle slawe te maak, het ons tot die Here, die God van ons voorouers, geroep. Hy het ons gehoor en ons swaar kry, harde wet en onderdrukking raak gesien. Deur sy groot krag het die Here ons met magtige dade en wondertekens uit Egipte gelei. Hy het ons na hierdie plek toe gebring en aan ons hierdie vrugbare land gegee. Ek bring dan nou vir u, Here, die eerste opbrengs van die oes van die land wat u vir my gegee het. Dan moet jy dit voor die Here jou God neersit en hom aanbid. Gaan dan en geniet al die goeie dinge wat die Here jou God aan jou en jou huishouding gee. Onthou om die leviete en vreemdelinge wat onder jou woon ook by die feesvierings in te sluit. Elke derde jaar moet jy 'n spesiale tiende van jou oesopbrengs afstaan. Jy moet dit aan die leviete, die vreemdelinge, weeskinders en weduwees gee, sodat hulle genoeg kan hê om in hulle dorpe te eet. Dan moet jy in die teenwoordigheid van die Here jou God verklaar. Ek het hierdie heilige gawe uit my huis geneem en dit aan die leviete, vreemdelinge, weeskinders en weduwees gegee, net soos u my beveel het. Ek het nie een van u opdragte oortree of vergeet nie. Ek het nie iets daarvan geëet terwyl ek gerou het nie. Ek het niks daaraan geraak toe ek seremonieel onrein was nie en ek het niks daarvan aan dooies geoffer nie. Ek was gehoorsaam aan die Here my God en het alles gedoen wat hy my beveel het. Kyk tog af uit u heilige woning in die hemel en seën u volk Israel in hierdie vrugbare land wat u aan ons gegee het, net soos u plegtig aan ons voorouers beloof het. Die Here jou God beveel jou vandag om al hierdie voorskrifte en bepalings na te kom. Verbind jou van harte daartoe. Jy het vandag verklaar dat die Here jou God is. Jy beloof om al die voorskrifte, opdragte en bepalings te gehoorsaam, deur in sy weë te wandel en alles te doen wat hy jou beveel. Die Here het vandag verklaar dat jy sy volk is, sy kosbare besitting, net soos hy beloof het, en dat jy al sy opdragte moet gehoorsaam. As jy so maak, sal hy jou groter maak as enige ander nasie. Dan sal jy lof, eer en roem ontvang. Jy sal 'n heilige volk vir die Here jou God wees, soos wat hy beloof het.